ndileqe ndiphume En ndihambe. kort net om my tande te borsel en uit te Halleluja. gaan. Halleluja. Ndiyeva manje ndiyangcola apha phandle. Ek hoor die buite word geraas. Nkosi kaMasikelele. Koning julle seën. Ndithi bandiphakame. En ek staan Halleluja, op ndiphume. en kyk buite. Nkosi kaMasikelele. Koning julle seën. Xa ndifika ngamadoda amabini. Ek sien daar's twee manne. Halleluja. Enye ibokoboko ibethwa Die ngelitye ene iphethwa seer ngohlobo. geslaan, Ja, so kom. geslaan. Nkosi kaMasikelele. Ibomvu yonke. Hy's rooi. Halleluja. Mnintsi umntu olapha iyanqanda. Die kind keer hier buite. Nkosi kaMasikelele. Amen. Kodwa ndivele nje ndema phambi kwaba ndikawuvuli Ek nomlomo. het net voor hulle gestaan Waphela umlo. en niks gesê nie en toe was Halleluja. hulle op. Ndimile nje Ek het net gestaan. andikavuli nomlomo. Ek het nie eens my mond oopgemaak. Waphela umlo. Toe stop hulle. Hey. Nkosi kaMasikelele. Koning julle seën. Impuku ngomngqumo wayo. Amen. Halleluja. Ndijonga ubukhulu bukaThixo. Ek sien die grootskap van die Here. Sometimes abantu abakuhloniphanga. Soms respekteer Bathi mense jou nie, bahloniphe le nto unayo. maar dan respekteer hulle wat jy Halleluja. het. Abantu abakukhathalelayo. Mense gee nie om oor jou Akanathi nie. umntu engakhathalelanga lo Hulle azalwa gee nie, hulle gee nie eens om deur hulle ouers nie en jou vir jou Halleluja. omgee. Abantu bacela abazali babo. Die mense kan nie hulle ouers respekteer nie. Hulle families. Ubani wena ukuthi Wie bakuhloniphe? is jy dat jy hulle jou respekteer? Don't lie to yourself. Moenie vir jou lieg nie. Bahloniphele uhamba naye. Respekteer die Halleluja. saam jou loop. Ndajonga nake madoda. Toe kyk ek, Waphela umlo. toe stop hulle baklei. Nkosi kaMasikelele. Koning julle seën. Ndabonga uThixo. Toe dank ek die Here. Halleluja. Halleluja. Bekugcwele ngosiba abantu bezama ukunqanda ndivingqo. Ek het gehoor mense probeer keer. Uyambulala. Jy maak hom dood. Akhange ndithethe. Ek Ndithethe het ngomama niks gesê babo. nie. Waphela. Ek het net voor hulle gestaan, toe hou hulle op baklei. Halleluja. Halleluja. Ibingekukwenza kwami kodwa nguNkulunkulu. Dit was nie ek nie, maar dit was die Here Naye bazalwane. wie ek mee saamloop. Halleluja. Amen. Ndizonamkela ke. Ek wil verwelkom julle die vir hulle eerste keer hier is. Halleluja. Utata, mama, usisi. Ons vaders, ons jong susters. Halleluja. Sifuna nivuye nathi Ek namhlanje. wil hê julle moet bly wees saam met Nibe ons. inxalenye yethu Julle namhlanje. moet saam met ons werk. Halleluja. Amen. Ndiyazi basuka mhlawumbi abacelanga nasezinkonzweni zabo. Hulle het seker nie eens by 'n kerk gevra nie, want ons sê ons gaan na 'n ander kerk toe. Ba-enjoy uThixo. Hulle moet nou net bly wees Halleluja. saam met ons. Abanye mhlawumbi beze benengxaki. Die anders het seker met probleme gekom. Sesikhululekile. Daai probleme is klaar. Sibale. Hulle moet net vergeet van hulle Halleluja. en die Here dien. Sihamba noThixo owenza Ons ngokwakhe loop bazalwane. saam met die Here wat self doen. Uyazi imithizwe kaNkulunkulu. Die woord van die Here sê, Halleluja. Singekayivuli imilomo. voor ons mond oopmaak Sicele kuye uThixo sele en sazi. die Here vra, hy weet al. Halleluja. Amen. Wazi izidingo zethu. Hy weet wat ons nodig Nkosi het. kaMasikelele. Amen. Ngokuba nikhona phakathi kwethu. Dat julle saam met ons is, ons gaan die Here dien saam. Uthi uDavide ndavuya David sê, ek was bly toe hulle sê ons moet na die plek van die Here wees. My voet het gestaan. Ngoku sizomnqula sivuya. Ons gaan hom dien en Nkosi bly is. kaMasikelele. Halleluja. Sizimvu sonke bazalwane. Ons is almal skape Ezabuswa nguThixo. wat deur die Here Uba gelei siyendawo, word. kufanele sivuye. As ons hier is, Halleluja. moet ons bly wees. Sigcobe phambi koThixo. Bly wees voor die Here Sibale. en vergeet. Halleluja. Halleluja. Ndihlala ndisitsho ndithi xa Sê sininga altyd- phambili iba ngathi asinazingxaki. Dit lyk asof ons die probleme het as ons hier voor staan. Ons kodwa xa siphambi koThixo. Maar as ons voor die Here Halleluja. staan, Siyakhulula. ons word vry Halleluja. Halleluja. Sinikele kulo size kuye. en gee oor na wie ons toe gekom het. Ngoku Halleluja. xa ulapha andikhathali noba ingxaki yakho ingakanani. As jy hier is, ek gee nie om hoe jou groot jou probleme is nie. Siyayineutralize abazalwane. Ons neutraliseer dit. Halleluja. Halleluja. Siyineutralize ngoba Ons siphambi neutraliseer komdali. dit want ons is voor die Skepper. Ons is voor die eienaar van dinge. Uma ekhona abazalwane ukhona nanoma ngumhlabeni noba yinto Ek na. weet of dit 'n liedjie is Halleluja. nie. Ithi uba uNkulunkulu engakuthi As dit sê as die Here na ons is, ngosenzani. wat sal mens aan Nkosi ons kaMasikelele. doen? Siyanqoba bazalwane siqoba nguThixo. Ons Yonke into wen. masinikele uba sikhona silapha ngoku. As ons hier is, Masinikele impilo zethu kom ons gee oor ons lewens aan die Here. Usabambekile. Jy sal nie die Here dien as jy vasgevang is. Jy sal hom nie dien. As jy nog agter dink, Ngose silapha ons bazalwane. is al hier. Halleluja. Masinikele inhliziyo zethu. Kom ons gee oor ons harte. Masinikele imizimba yethu. Kom ons gee oor ons Light, liggame. sivekhaba ulight. Voel jouself lig. Thixo
Dien die Ufuna Here. uzikhola uzikhola xa uphuma emnyango. As jy jouself weer Hayi, by mekaar uzikholele kry, ubuya dan sal jy by die deur by mekaar Maar xa kry. silapha sizonikela. Maar as ons hier is, ons gee onsself oor. Siyabonga ke siyanamkela phakathi Ons kwethu. verwelkom Inkosi julle isikele iminenze die kakhulu. julle seën. Amen. Amen.